Jy's in die bos. 'N Spinnekop byt jou. 'N Slang pak jou op jou neus. Jy kry 'n pysie onder jou linker oor. Jou oor was verstop. Jy kry 'n blindedarmprobleem. Malaria. Wat doen jy? So, die volgende lesings het ons 'n expert gevra, 'n sendeling uit Zambië uit, wat vir ons 'n bietjie gaan aanbied. Dit gaan wees lesing 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91 en 92. So by elke lesing gaan ek maar net die lesing afkondig vir jou en ek vra vir jou om dit in kort op 1A4 kompak op te som en vir ons in te stuur. Baie dankie dat jy nog studeer, dankie dat jy opgewonde is wat jy doen. Doen dit voluit vir Jesus. Hy het jou baie lief en onthou, die arbeiders is min en die oes is groot. So haas dat jy na die oesland toe kan gaan. God seën. Welkom julle. My name is Dr. Phil. So ons gaan vandag 'n bietjie praat oor noodhulp. Ek is Theodor Hubert. Ons gaan 'n bietjie praat oor noodhulp vandag. En noodhulp buite die klaskamer. In die missionveld of in die sendingveld waar meeste van julle gaan werk. En in daai omgewings kry ons gewoonlik te doen met nie jou typiese teksboek gevalle. So die aanbieding gaan wees oor nie teksboek gevalle. Ons gaan 'n paar basics cover wat nou jou normale goed gaan wees vir noodhulp, maar dan gaan ons daarna kyk uit 'n perspektief uit van wanneer jy in die bos of daar buite in die veld is en daar's nie regtig ander hulp naby nie. Ek gaan vra dat julle my stop die oomblik wat ek iets sê wat julle nie verstaan nie. If you want me to switch to English, Xhosa, Zulu or Lozi, say so and I will continue in Afrikaans. Maar ja, sê asseblief as ek iets sê wat julle nie gevang het nie. Vir vrae gaan ek vra, julle kan my dadelik stop as het topical is, as ons nou oor iets gepraat het en julle wil iets vra, stop my dadelik, dan vra die vraag en ons kan hem antwoord. Ons gaan later in die sessies dan dit oopmaak vir algemene vrae wat te doen het met noodhulp en bietjie bossavvy. Maar net om deur die program te kom en deur die ding te kom, laat ons eers net by topical vrae bly. So, all right so met julle? Good, good. All right. So, wat is noodhulp regtig? Noodhulp of eerste hulp is om daai assistance te render aan iemand wat 'n traumatiese of 'n mediese noodgeval gehad het reg nou. En jy is die eerste persoon daar, first responder. So noodhulp is dan die aksie wat jy uitvoer om 'n verskil te maak om daai ou op 'n beter plek te kry. Tot by actually 'n lewensvatbare interventie wat jy doen. Goed, so noodhulp gaan oor dit wat jy in jou hande het, of dit wat jy tot jou beskikking het, en dan apply om 'n verskil te maak. So daar's baie tipes verskillende nood wat 'n ou mee te doen kry, en ons moet weet wanneer is dit ernstig, wanneer moet jy daadwerklik bietjie vinniger optree, wanneer is dit polytrauma, wanneer daar bietjie meer as een of twee gevalle is, wie doen jy dan wat, wanneer doen jy triage, wat is triage, so daai is die goede waar ons nou gaan gesels. Ok, so ver enige vraag? Nog nie, ok. So, met normale noodhulp, of kom ons kyk eers na 'n normale noodsituasie, wat is dit? Wat se tipe noodgevalle kry mens? Gewoonlik word dit verdeel in twee kategorieë. Jy kry jou mediese noodgevalle en jy kry jou trauma noodgevalle. So 'n mediese noodgeval sal wees enigiets wat te doen het met jou eie gestel, hartaanvalle, beroertes, epilepsie, daai tipe dinge. Dit is 'n mediese noodgeval. Trauma noodgeval is wanneer daar 'n eksterne mechanism of injury was, soos 'n ongeluk, 'n boom wat op jou val, 'n krokodil wat jou byt, 'n been wat gebreek is, bloeding en daai tipe goede. OK. So jou trauma noodgevalle word gewoonlik geklassifiseer
onder B, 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 B. Okay, en in die volgorde van breathing, bleeding, bones and burns. Okay, so daarmee prioritiseer ons wat ons eerste moet doen, waaraan ons eerste moet aandag gee. Okay, obviously breathing, haal die persoon asem. En ons gaan nou meer in diepte gaan op elke van hierdie. Ek gee maar net 'n outline van wanneer ons hoe reageer. Triage, wat beteken triage? Enige een 'n kans wil wag? Sien aan. Dit waar met as jy weet die arm is bijvoorbeeld nou, jy kan die red hier, om eerder dit af te neem en die red van die lichaam te red. Not quite. Wat jy van nou daar praat is life over limb. Is 'n goeie punt, life over limb, en ons gaan daarby kom. Triage is wanneer daar meer as een persoon seer gekry het, en jy moet besluit, jy moet prioritiseer. Wie kry eerste aandag? Nou kan julle sê, maar buiten in die bos en in die sendingveld is die kans min. Nee, die kans is baie goed. Want gewoonlik in al die Afrika lande en ook ander lande, behoeftige lande, het jy baie keer overloaded vehicles. So 'n bus wat oorlaai is, of 'n trok wat met mense gelaai is, en as jy dalk daar is wanneer die voertuig 'n ongeluk maak, en jy weet nie hoe triage uit te oefen nie, dan gaan daar baie mense dalk meer seer kry of doodgaan wat kon geleef het. So triage is die proses van waar ons mense sorteer van wie het eerste hulp nodig, en dan in groepe indeel van hierdie ouens kry aandag, dan daai ouens, dan daai ouens. Okay. Onthou altyd dat jy as die first responder of die rescuer is net een mens. Okay? So veiligheid is absoluut altyd eerste voor enige aksie wat jy uitvoer. Veiligheid eerste, jou veiligheid eerste voor die pasiënt se. A dead rescuer can't rescue anybody. Okay. So wat beteken dit? Wat is veiligheid? Kyk altyd na jou surroundings, na jou omgewing waar 'n besering plaasgevind het. Kan daar moontlik nog beserings plaasvind? Kom ons vat 'n krokodil in die rivier. Daar's 'n persoon wat gebyt is in die rivier en hy lê daar aan die kant. Jou veiligheid is eerste, so gaan jy blindelings soontoe hardloop om hom te gaan help? Of is dalk 'n goeie idee om uit te vind waar is die krokodil? Okay. En hier is belangrik, in meer domestiek omstandighede kyk jy na goede soos kragdrade, as 'n ou geskok het van 'n leer afgeval, hoekom lê hy op die grond, hoekom het hy van die leer afgeval, is daar kragdrade naby, is dit nog live, is daar dalk nog 'n kragdraad aangeheg op hom, en as daar is, dan moet jy 'n plan maak om eers die krag af te kry, of met 'n houtstok die krag weg te kry van die persoon af. So, bottom line, veiligheid, veiligheid, veiligheid. Jou veiligheid en dan die pasiënt se. As jy nie die gevaar kan verwyder van die pasiënt nie, verwyder die pasiënt van die gevaar. Okay. Alright. So. So het gou met triage gedeel. Met die BBB, so kom ons begin met breathing. As jy in die bos kom en iemand kom na jou toe, of hy is nog op pad na jou toe, en hy skree en hy val om, daar voor jou, en daar is net bloed wat by sy kop uitkom, wat gaan jy doen? Gaan jy gou hardloop en jou verbande gryp en die bloeding stop? Of wat gaan jy doen? Ja, breathing. Breathing comes before bleeding. So jy kan die acronyms maar in Afrikaans ook omdraai, dit is maar net meer aanvaarbaar. Almal ken die ABC's of die BBB's. Die ABC is baie maklik om onthou, airway, breathing and circulation, en dit sal ons gebruik by CPR, maar dit kan jy ook gebruik vir 'n grondslag, vir enige besering. Airways correspond met die breathing van die BBB's. So haal die persoon asem, dit help nie, daar loop bloed by sy kop uit, maar hy haal nie asem nie. Dan gaan jou
jou bandage niks help nie. Okay. Kan ek gou vra wie hierso het al te doen gehad met sulke trauma waar jy moes iets doen en jy het nie geweet wat om te doen nie? Of jy het al geweet wat om te doen waar jy gekom het by so 'n noodgeval? Okay, praat, sê maar. Enige, nee, by die hand. Die noodgeval was toe kwaad het op die soe Ja. Oké, wat er met die persoon gebeurt? Gevolg. Ja, ik bedoel achterna. Heeft iemand anders toegekomen gehelpt? Ja. Oh, oké. Okay. Okay. Met mijn val, toen heeft mijn opa kon laten gelopen en toen heb ik ook van de voor geval. En toen hoorde ik het zij schreeuwen en toen haalde ik mijn voor uit. En toen leidde ik het daar als een bloed en toen dacht ik geen geweld om te nemen. Toen vat ik met mijn broer weg. En toen heb ik met mijn val er al aangekomen. Oké, okay, so ook dat was... Oké. Okay. Ja, myne was ook in die bos gewees, maar ek het my hele arm, my hele voorarm opgeruk. Oké. Okay. So ek het myself opgeruk. Hey, wat het jy gedoen? Ek het suiker gevat en die bloedgestop sou gevat het is infect en I used spiderwebs to put inside the wound and I used superglue to close the wound and insulation tape to close it up. Oké. Okay. Cool. Waar het jy insulation tape gekry? I have it, always had it on. Oké. Wel, daar is nou Jenny en Bos, een Bos tactiek, Bos ops, cool. So, in die andere twee gevallen, wat sien ons? Vrees het ingetree, omdat jy nie geweet het wat om te doen nie, en jy het gevries. Okay, so ons moet die punt eerst oorkom, van get into action. So, hierdie, die praatjie en die cursusse wat jy naast sal doen, is nie om jou te equip om operaties uit te voer en al die goede, maar is om jou te equip om actie te neem. So wanneer daar een noodgeval is, laat jy nie die vries ding doen nie, want die kan iemand sy leven kos. Okay, so dit gaan oor neem beheer, take control, en begin met jou survey, environment. En natuurlijk, ons werk bietjie anders as die wereld, so eerst begin ons bid. Okay, voor jy enig iets anders te doen, pray. Okay, want dit werk die beste. Ja, so begin bid, roep vir hulp as daar iemand is, sê my gou, hier's 'n paar MacGyver manne wat like om tools te hê. Wat is die belangrikste tool wat ons by ons kan hê in 'n noodgeval? Nee. Water. Hè? Kom aan, hoor. Ek dink dat jy mense monde sit om lig in te blaas. Awesome. Nee, maar as jy dit nie. Ah, come on. Dis iets wat julle almal het. Die Bybel. Nee. Xavier. Telefoon. Jou selfoon. Ek is jammer, ek het dit voorheen gemis. Het jy dit nou net gesê? Of het jy dit voorheen gesê? O, nee, ek het... Ja. Okay, so... Ja, in een MacGyver scene is het baie mooi om alle andere goed te hebben. Jou mes en die goede, maar ons loopt niet zo rond. Ik ben, ja, baie ons het daarmee knipmes, maar ons het niet gewoonlijk bandages en insulation tape en water en al die goed bij ons niet. Maar jou cellfoon, okay, ons leven in die eeuw wat ons leven, so die ding kan die verschil maken in een persoon zijn leven. Niet net voor die feit dat je kan hulp krijgen om niet. Maar hy doen twee goed, hy kry vir jou hulp, as jy syn het, plek is waar syn is, en onmiddellik laat het jou beter voel, want jy het reeds hulp ontbied. So jy voel onmiddellik meer kalm, want daar iemand anders is op pad, of daar is iemand wat die aksie gaan aan die gang sit, om vir jou hulp te kry. En in die tweede plek, gaan daar apps op wees, soos wat ek vir julle gegee het, wat jou gaan help en jou gaan kalm hou om systematies deur hierdie trauma te werk. Wie van julle het die app afgelaai? Meeste. Sal julle asseblief allemaal aflaai? Die First Aid Africa is for free. Jy het nie internet nodig vir om te werk nie. It is very basic, maar hy help. Okay, hy help om vir jou gedagtes net rigting te gee wanneer jy by een noodgeval kom, en hy is baie, baie mooi uiteengeset van, is hierdie a breathing
emergency, is it a burn, bleeding, whatever the case might be. Okay. So, om terug te kom na triage toe, hoe triage ons mense? Hoe deel jy mense op? Jy het agter hierdie trok gery, vol mense gelei, hy het omgetuimel, met al die mense die hele wêreld vol, wat doen jy? Hoe doen jy dit? Okay, dit is 'n kompleks vraag, so ek gaan hom sommer net begin antwoord. Wanneer jy triage doen, en ongelukkig hierdie klink suiker bietjie kras of kruel, wanneer jy triage doen, doen jy nie treatment nie, op daai oomblik. As jy twee is, as jy twee kollegas is, is dit 100% een kan begin treat, en een doen triage. Maar wanneer jy triage doen en jy is by jouself, dan treat jy nie totdat jy klaar is met jou proses van triage. Want jy gaan mense verloor as jy net by die eerste persoon vasval en begin help, hulp aanbied. En daar is ander ouens wat dalk in meer behoefte verkeer as die persoon wat jy nou gehelp het. So met triage, in die mediese verwys ons na die GCS, die Glasgow Trauma Scale, maar vir noodhulp purposes verwys jy net na drie vrae. Easy walking. Yes, no, yes, fine, jy gaan later na hom toe kom. Dit beteken net nie beserings nie. Baie mense wat baie seer gekry het, kan nog steeds rondloop. Maar vir hierdie oomblik is hy nie 'n prioriteit nie. Easy breathing. Yes, no. As hy asemhaal, hy mag bitter seer gekry het, baie frakture hê, maar vir die oomblik haal hy asem. Okay. Easy not breathing. Okay. Daar's dalk nou 'n prioriteit. So jy gaan gou-gou moet check. Is hy lankal nie meer asemhaal nie, of het hy nou opgehou asemhaal. Want dit gaan bepaal wat jy volgende gaan doen. Ok, en hierdie wat ek nou van praat is nie maklik nie, want jou hart is om te help. Ok, jy wil help, en nou moet jy eers hierdie mense uitsorteer. En hoekom het moet gebeur is, want soos mense kom om te help, kan hulle gou-gou na die regte plek gewys word en sê, daar is 'n priority 1, 2, 3 en 4. Wat is jou priorities? Priority 1 is jou mees ernstige, is 'n life-threatening ou wat nou hulp nodig het, of hy gaan dit nie maak nie. Priority 2 is ernstig, maar hy is nog alright, hy kan nog 'n bietjie aanhou. Priority 3 is jou green cases, hy het seer gekry, hy bloei, hy het wonde, maar hy is fine. En dan priority 4 is 'n persoon wat nie gemaak het nie. Code blue. Ok, so, jou drie vrae was, is he walking, yes, no, is he breathing, and then is it normal? Ok, nou wat bedoel ek daarby? Is it normal? Daar lê 'n ou oor die fence, en hy haal nog asem, hy loop nie rond nie, maar die fence steek deur hom, so it's definitely not normal. So daarop, op hierdie drie vrae, besluit jy, wie is priority 1, 2, 3 en 4? En dan begin jy met jou behandeling. Ok. Enige vraag op hierdie punt? Ja, jy is nie meer patiënt nie. So. Ja, dit is ongelukkig. Dit is nie altyd maklik om hierdie besluite te maak nie, want jy moet fisies besluit, wie kry die aandag? Kindergevalle en grootmensgevalle, hoe keer mens? Sit jy allemaal oor dieselfde protocol? Ongelukkig, ja. Onthou, een kind is baie meer resilient as een grootmens. Een kind het een baie hoër survival rate. Hy is kleiner, vir alles die ongeluk type ding was, is die kans baie beter dat alhoewel hy baie seer gekry het, hy nog bietjie gaan uithou voor jy by hom kom. Okay. So is dit ook met verdoofde of dronk mense. Ongelukkig staan hulle ook 'n goeie kans om meer te survive as die ou wat nugter was, want veral met 'n ongeluk of op daai tipe external trauma het hy nie die keerslag, daai reflekse in hom. So hy word rondgegooi. En die kans is goed dat hy eindelijk beter af gaan wees. Okay. Rare but true.